Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Nou soos jy kan sien, hierdie week het ons 'n passievolle week, want ons het 2 weke nou gepraat van om ingeskakel te wees en aangeskakel te wees en die ontzag en vrees vir die Here en die blydskap van die Here, die krag van die Here wat deur ons kan vloei. So ek is so 'n bietjie op 'n high en ek moet korter en vinniger praat, ek weet nie wat alles nie. So vandag se skrif, powerful skrif, Romeine 12 vers 11. Hoor hierdie skrifvers. Hy sê: Moenie sleepvoet wees in julle toewyding nie, in toewyding aan die Here nie. Wees entoesiasties. Wees werklik diensbaar vir die Here. Wow. Moenie sleepvoet wees nie. Ek het gister gepraat van Christene wat hoe langer hulle Christene is, hoe minder krag is daar, hoe meer afgaan hulle, nee, hoe meer boring is hulle in. En ons moet eintlik nie sleepvoet wees nie, maar meer entoesiasties. Hierdie woordjie, Grieks, ek het hierdie week baie Griekse woorde vir julle, nee. Die Griekse woord van entoesiasties is entheos. En entheos is presies wat dit sê. Entheos, theos is God. Entoesiasme kom van in God. Of kom ek draai dit om. God in jou. Theos in. Jy sien, ons sê ons moet ingeplak wees, né? Jy moet ingeskakel wees, ingeskakel in kerk, ingeskakel in 'n klein groep, ingeskakel in religion, God, nee, al daai woorde, né? Nee, jy moet ingeskakel wees in Christus. En dan moet die krag aangeskakel wees. Nou is hier in Theos. Hier's nou krag wat vloei. Hier is beweging. Jy sien, ons het vasgeval om ingeskakel te wees in kerk. En soveel mense is nie eers in kerk nie. Hulle sê ek glo in Jesus, maar daar's nie krag wat vloei nie. Hoe weet jy daar's krag wat vloei? Wat doen entheos? Wat doen entoesiasme? Simpel woordjie mens, simpel. Hy wil. Wil. Entheos, entoesiastiese mense wil. Het jy daar agter gekom? Entoesiastiese mense wil altyd iets doen. Dis so simpel, maar dis so waar. As jy nie entheos is nie, wil jy nie. Jy wil nie kerk toe gaan nie. Jy wil nie sing nie. Jy wil nie bid nie. Jy wil nie Bybel lees nie. Jy wil nie jou naaste vergewe en lief hê nie. Jy wil nie gee nie. Jy wil nie dienswerk doen nie. En ek kan aanhou. As jy in Theos is, as Christus se krag deur jou vloei, wil jy. Wil kerk, wil Bybel, wil bid, wil preek, wil nie ophou dit doen nie, maar ek moet, want die tyd is verby. So wil jy in Christus wees. In Theos. So bid vir die Here, skakel my aan, Here. Ek wil. Geef my die wil om te wil werk na u wil en heiligheid toe. Here, ek wil. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie. Is nie in my krag nie. Ek het niks krag nie. Here, ek's 'n sondige mens wat altyd verkeerd wil doen. Die slegte is altyd by my. Maar as ek aangeskakel in u leef, nederig, my sonde bely, my hart skeer, dan vloei daar u goddelike krag deur my en dan leef ek 'n bonatuurlike entheos, entoesiasme. Ek wil lewe. Help my vandag om net in u te wees, dat u in my sal wees en dat ons sal wil die goeie doen. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende, sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.